Goeiedag en welkom by Vra jou vraag. Hier is die vraag wat ons ontvang het vir hierdie episode. Odette uit Bloemfontein. Hoe werk dit as jy eiendom koop in Orania? Daar is 'n paar pragtige eiendomme te koop, maar soveel mense raai my af, want hulle sê die eiendom wat jy koop word nooit regtig jou eiendom nie. Jan uit Centurion. Kan Orania my help om fondse bymekaar te kry om 'n plastiek injection en blou molding firma te begin? Eugene uit Johannesburg. Hierdie is 'n verkorte weergawe van sy vraag. Ek probeer al die laaste 5 jaar om werk in Orania te kry. So my vraag is, wat doen die normale Afrikaner om werk daar te kan kry? Iemand Vermaak uit Brakpan. Hoekom moet ek die groot eksamen eers aflê voordat ek daar mag gaan bly? Ek verstaan nie. Vraagteken, vraagteken, uitroepteken. Reinhard uit Johannesburg. Ek is baie opgewonde oor Orania, maar teen die pas wat dinge beweeg, voel dit slegs of my agterkleinkinders daar sal kan kom bly. Hoe kan Orania se uitbreiding versnel en wat is die bottelnekke? Dian uit Potch. Hoekom het Orania nie 'n jaarlikse projekfonds waartoe ondersteuners kan bydra nie? Verlede jaar was dit Oom Paul en hierdie jaar miskien iets anders. En dan Dani uit Boksburg. Al voorheen gevra. Hoeveel miljoen het mens nodig om in aanmerking geneem te word? Nou ja, kom ons begin met die eerste vraag. Die eerste vraag was van Odette uit Bloemfontein. Hoe werk dit as jy eiendom koop in Orania? Daar is 'n paar pragtige eiendomme in die dorp te koop, maar soveel mense raai my af, want hulle sê die eiendom wat jy koop word nooit regtig jou eiendom nie. Nou o gats, waarom raai mense jou af? Lyk dit dan nie vir jou asof mense baie lekker in Orania bly nie? Nou ek kan verstaan dat mense bekommerd is dat hulle eiendom sommer maar net by hulle ontneem kan word. Maar kom ons wees eerlik met mekaar. Is dit 'n tendens van Suid-Afrika of 'n tendens van Orania? Nou hierdie is 'n vraag wat ons gereeld hanteer en dit is baie belangrik dat mense mooi verstaan hoe dit in Orania werk. In die heel eerste plek, indien jy na Orania wil verhuis, dan is die eerste stap om aansoek te doen vir verblyfreg. So as jy van plan is om in Orania te kom bly, stuur sommer nou 'n e-pos na verblyfreg@myorania.co.za. In Orania bou ons aan 'n groeipunt vir Afrikaners selfbeskikking. Die doel is eenvoudig, om hier 'n Afrikaner meerderheid te behou, sodat ons eie besluite op ons eie grond kan neem. Daarom funksioneer 'n groot deel van Orania as 'n aandele-blokmaatskappy. In plaas daarvan dat jy tradisionele titelaktes koop, koop jy 'n aandeel in die maatskappy wat aan daardie spesifieke eiendom gekoppel is. Prakties beteken dit steeds dat dit jou eiendom is om te gebruik, te bestuur en mee te handel. Maar in plaas daarvan dat jy jou sertifikaat by 'n buiteregeringse aktekantoor laat lê dit nou by jou eie mense. So kom ons praat gou baie prakties oor hoe hierdie aandeel wat jy koop werk. Behoort die eiendom aan jou? Ja, dit is jou eiendom en die aandeelhouersertifikaat bevestig dit ook so. Mag jy die eiendom verkoop? Ja, maar die koper moet ook verblyfreg doen. So maak ons seker dat Orania nooit onder Afrikaners uitverkoop kan word nie. Mag jou kinders jou eiendom erf? Ja. Mag jy aanpassings en veranderings aan jou eiendom maak? Ja. Ek kan verstaan dat sommige mense 'n bietjie versigtig sal wees as hulle aandeleblokskema hoor, maar in praktyk bied dit meer voordele as jou gewone titelakte. Hierdie stelsel beskerm Orania se grond teen buitegevare en maak die hele verblyfregproses moontlik. Dit beteken ook dat die hele gemeenskap saam staan om jou grond te beskerm, want ons is almal aandeelhouers in die groter projek. Maar op 'n individuele vlak bly jou eiendom. My een antwoord: as jy in Orania eiendom koop, dan behoort die eiendom aan jou in die vorm van jou aandeel in die aandeleblokskema. Die volgende vraag was van Jan uit Centurion. Kan Orania my help om fondse bymekaar te kry om 'n plastiek injection en blou molding firma te begin? Dan kom ek antwoord jou eerder so. Daar is geleenthede in Orania. Daar is ook instellings, die Orania Sakekamer, die bank en individue waar jy vir beleggings en lenings kan vra. Maar dit is jou eie verantwoordelikheid om na jou eie besigheid om te sien. Orania beloof nie om individue ryk te maak of almal se besighede namens hulle te finansier nie. Wat Orania wel doen, is om die omgewing te skep waarin Afrikaners weer kan bou, weer kan werk skep, kan handel dryf en ekonomies onafhanklik kan raak. Met ander woorde, Orania gee nie vir jou die sukses nie. Dit skep die ruimte waarin jy jou eie sukses kan bou. Nou natuurlik sal ek graag elke Afrikaner wil bystaan op elke manier wat ek kan. Maar ek is net een mens en Orania is net een gemeenskap. Ongelukkig is daar nie fondse en hulpbronne wat maar net iewers rond lê en wat uitgedeel kan word nie.
Al wil ons graag hê dit moet so wees, dit bestaan eenvoudig net nie. So eerder as om te vra, kom ons gaan skep daardie hulpbronne. My een sin antwoord, eerder as om te vra wat Orania vir jou kan doen, vra wat kan jy vir Orania doen? Eugene van Johannesburg, hier is sy verkorte vraag. Ek probeer al die laaste 5 jaar om werk in Orania te kry. So my vraag is, wat doen die normale Afrikaner om daar werk te kan kry buite Orania? Nou ek dink hierdie is 'n baie opregte vraag. Ek verstaan baie goed dat daar verskeie mense is wat graag in Orania sal wil kom bly, maar as gevolg van praktiese uitdagings eenvoudig net nie nou kan nie. In die eerste plek, baie dankie vir julle deurlopende ondersteuning. Dit is lekker om te weet dat Orania groter is as die mense wat tans hier bly. Vir elke lid van die Orania beweging, vir elke ondersteuner en vir elkeen wat wag vir die geleentheid om te verhuis, baie dankie. Ons voel julle ondersteuning werklik hier in Orania. Nou die feit van die saak is, Orania is nie ontkoppel van die res van Suid-Afrika nie. Die besluite van die Suid-Afrikaanse regering, wat Suid-Afrika se ekonomie sleg beïnvloed ook Orania. As ekonomiese groei moeilik is in 'n gemeenskap wat miljarde in staatsbefondsing ontvang, dink net hoeveel moeiliker is dit in 'n gemeenskap soos Orania, wat nie 'n sent van die staat af ontvang nie. Ons aanvaar wel hierdie uitdaging, maar dit gaan steeds 'n uitdaging bly. Niemand het gesê dit gaan maklik wees nie. Maar eerlikwaar, as dit maklik was, dan was dit ook nie die moeite werd nie. Ek sal graag wil hê dat hier meer werksgeleenthede moet wees. Hierdie dinge kom egter nie van self nie. Ons sal dit moet skep. Sommige mense kom Orania toe en begin hulle eie besighede wat tot werkskepping kan lei. Sommige mense pak weer nuwe werke in nuwe bedrywe aan. Iets in 'n rigting wat jy nooit eers voorheen oorweeg het nie. My raad sou wees om Orania gereeld te kom besoek en self verantwoordelikheid te neem om jou posisie te vind. In plaas daarvan om te wag dat jou CV die rondes doen, kom kyk self waar kan jy 'n bydrae lewer. My een sin antwoord, uiteindelik is dit elke persoon se eie verantwoordelikheid om 'n werk te vind. Maar ek hoop dat jy binnekort hier sal kan kom vestig. Hierdie kom van Vermaak uit Brakpan. Hoekom moet ek die groot eksamen eers aflê voor ek daar mag gaan bly? Ek verstaan nie. Nou, ek verstaan ook nie. Jy moet pas op oor stories voor Orania. Wat Orania het, is 'n verblyfregproses. Almal wat hier woon, het ook deur dieselfde proses gegaan. So weet ons dat ons almal hier is om te bou aan Afrikaner vryheid. Waarvoor trek mense Orania toe? Want dit is 'n vry en veilige Afrikaner tuiste. Hoe weet ons dit is 'n vry en veilige Afrikaner tuiste? Want ons weet wie hier bly. Jy kan dus jou verblyfregproses sien as 'n ontmoeting eerder as 'n eksamen. Oraniërs wil weet waarom jy in Orania wil kom bly, want ons moet ook ons eie mense beskerm. Hulle wil weet of jy die Afrikaner ideaal ondersteun. En hulle wil weet of jy 'n rekord het wat jou as 'n risiko vir die veiligheid van die gemeenskap kan aantoon. As jy saam met ons wil help bou, ons kultuur wil bewaar en nie 'n krimineel is nie, dan sal jy met oop arms ontvang word. Dit is werklik so eenvoudig soos dit. My eens in antwoord, pas op vir stories. Reinhard uit Johannesburg. Ek is baie opgewonde oor Orania, maar teen die pas wat dinge beweeg, voel dit of slegs my agterkleinkinders daar sal kan kom bly. Hoe kan Orania sy uitbreiding versnel en wat is die bottelnekke? Goeie vraag wat met 'n positiewe gesindheid gevra word. Hoe kan ons Orania se ontwikkeling versnel? Nou, dit is mos lekker om dit te hoor. Ek het wel 'n appeltjie te skil oor die agterkleinkinders opmerking. Ek hoop nie jy vra, hoe lank moet ek wag tot Orania gereed is vir my nie? Want dit sou beteken dat jy lekker kan terugsit terwyl ander mense jou toekoms vir jou moet bou. Nou, soos ek 'n ander vraag hanteer het, verstaan ek volkome dat hier nog nie genoeg of die regte geleenthede vir elke liewe persoon is nie. En dat daar beslis nog ontwikkeling sal moet plaasvind. Maar dan gaan ek weer terug na die ingesteldheid van vra eerder wat jy vir Orania kan doen, as om te vra wat Orania vir jou kan doen. As jy wil hê dat jou kleinkinders 'n veilige Afrikaner toekoms moet hê, dan sal jy vandag al daaraan moet begin bou. So hoe kan ons daaraan bou? En daarom hou ek van jou vraag, want dit is 'n praktiese vraag oor bottelnekke. Een van Orania se grootste bottelnekke is eenvoudig kapitaal. Ons ontvang nie staatsbefondsing nie, al betaal ons baie in belasting. Infrastruktuurontwikkeling vir besighede is ongelooflik belangrik. Ons moet onsself afvra, wat gaan die groot entrepreneurs en sakemanne oortuig om besighede na Orania toe te skuif? Ons moet onsself vra, wat het ons besigheidsmanne hier in Orania nodig om hulle besighede verder uit te brei? Is dit 'n lughawe?
Is dit hoëspoed internet? Is dit meer industriële en kommersiële gedienste erwe? Is dit 'n groter pool gekwalifiseerde werkers? Nou al hierdie dinge en nog meer is nodig. Maar die vraag is, waarop fokus ons volgende? En dan die groter vraag, wie is die ons? Is dit tannie Betty wat by die kafee werk se verantwoordelikheid, bloot net omdat sy in Orania bly? Is dit ons plaaslike owerheid se werk om terselfdertyd 'n internetdiensverskaffer te wees? Is dit my werk om oor naweke te gaan teergooi vir 'n lughawe? Wie dra hierdie verantwoordelikhede? En meer nog, wie befonds dit? Ek hoop jy besef dat 'n eenvoudige vraag 'n ingewikkelde antwoord kan hê. Nou die Orania Ontwikkelingsmaatskappy is 'n interessante instelling wat juis hierdie verantwoordelikheid op hulle self geneem het. Hulle identifiseer ekonomiese bottelnekke in Orania en oorweeg maniere om daardie uitdagings op te los. Een daarvan is die ontwikkeling van die Stadsboufonds, wat ons onlangs in staat gestel het om 'n baie belangrike roete in Orania te teer. So kyk ons derentyd na kreatiewe oplossings. Kapitaal en hulpbronne is een van Orania se grootste bottelnekke vir drastiese uitbreiding. As jy dus nou al wil help om die stad te bou, dra by tot die Stadsboufonds. My een antwoord, ons kan elkeen nou al help om Orania uit te brei, al kan ons almal nog nie hier bly nie. Dian uit Potchefstroom. Hoekom het Orania nie 'n jaarlikse projekfonds waartoe ondersteuners kan bydra nie? Verlede jaar was dit Oom Paul, hierdie jaar iets anders. Nou ek hoor graag watter groot projekte julle volgende in Orania sal wil sien. Nou, wat is jou voorstel? Wat moet die volgende groot projek wees vir so 'n fonds? Nou intussen is daar verskeie ander fondse wat deurlopend aktief is, maar glad nie minder belangrik nie. Ek het reeds die Stadsboufonds genoem, wat letterlik 'n fonds is om die stad te bou. Deur tot ons by te dra, die Orania beweging, help jy om die boodskap van Orania te deel, te verdedig en om meer Oraniërs hier te vestig. Nou die Helpsaamfonds is een van die beste maniere om behoeftige Oraniërs by te staan. Die Helpsaamfonds help van kinders wat sukkel om skoolfondse te betaal, tot senior Oraniërs wat hulp nodig het met versorging. As jy iewers wil bydra waar jy weet jy maak 'n verskil in iemand se lewe, dra by tot die Helpsaamfonds. Nou daar is deurlopende projekte en fondse om aan te behoort in Orania. Ja, elkeen is nie so groot soos wat die Paul Creer projek vir 'n paar maande was nie, maar dit is glad nie minder belangrik nie. My een antwoord, jy sal binnekort nog groot projekte in Orania sien, maar daar is reeds fondse waarby jy kan bydra. En dan, Dani uit Boksburg, al voorheen gevra, hoeveel miljoen het 'n mens nodig om in aanmerking geneem te word? In aanmerking vir wat? Vir Orania, 0 miljoen rand. Solank as wat jy vir jouself kan omsien, is die plek vir jou. My een antwoord, 0 miljoen rand. Dit was jou vraag en antwoord sessie oor Orania. Onthou, as jy 'n vraag het, volg die skakel in die eerste kommentaar onderaan hierdie video. En dan kry ek jou weer volgende keer vir die volgende episode van Vra jou vraag.